hulle julle, so hulle vra nou weer hierso, los op 'n driehoek en dan gee hulle vir ons sy lengtes en 'n hoekgrootte. Nou in die vorige voorbeeld, die voorbeeld 2, het hulle vir ons 'n prentjie bygegee en gevra los op vir KLM. Oké, nou hierso by hierdie prentjie, voorbeeld, gee hulle nie vir ons 'n prentjie nie. Oké, so ons moet ons eie prentjie teken. Oké, so kom ek teken prentjie vir hierdie driehoek van my. Oké, so dit is driehoek RST. So daar is R, S en T. Hulle geef my RS is 8 cm, RT is 5 cm en dan dat hierdie hoekie S is 26 grade. Okay, so kom ons kyk of ons die sinusreël hierop kan toepas. Wel, ons kan die sinusreël hierop toepas. Wat ek eintlik bedoel is, ons gaan kyk, as ons dit toepas, watse hoek gaan die maklikste wees om eers uit te werk. Okay, so ek het hierdie sy en ek het sy teenoorstaande hoek, en die enigste ander sy wat ek het is hierdie een, en sy teenoorstaande hoek is T, so die maklikste sal wees om hoek T uit te werk. Nou, by die sinusreël het ons geleer, toe ons geleer het hoe hy werk en hoe om te bewys, toe het ons gesien, okay, maar die sinusreël werk nie net vir twee skerphoeke nie, dit werk ook vir 'n skerphoek en 'n stomphoek. So nou, S is 'n skerphoek, so dit beteken daar die hoekie T van my kan lyk soos wat hy nou lyk, met ander woorde 'n skerphoek, of hy kan 'n stomphoek wees. So in realiteit het ons nie net een moontlike driehoek RST nie, ons het eintlik twee moontlike driehoeke RST. Ok, so die ander RST kan soos dit lyk. Dit is nog steeds R, S, T is dit. Die sy lengtes is nog steeds dieselfde. Ok, maar hierdie keer het ons nou vir T as 'n stomphoek. Ok, so dit is omdat die sinusreël nie net werk vir skerphoeke nie, maar vir 'n skerphoek en 'n stomphoek. Ok, so waar hulle vir ons vra los op die driehoek en geen prentjie gee nie, moet ons dan nou twee prentjies hê, want die sinusreël kan 'n stomphoek of 'n skerphoek hê, en dan kan ons, of dan moet ons natuurlik ook twee antwoorde hê vir alles wat ons uitwerk. Ok, so as ons nou hoek T uitwerk, kort ons die stomphoek en die skerphoek antwoord, dan gaan ons hoek R uitwerk met binnehoeke van die driehoek, ons gaan twee antwoorde daarvoor kry, en dan ook sy R uitwerk. En omdat die hoeke R gaan verskil, gaan ons twee antwoorde kry vir die sy R. So daar gaan twee antwoorde wees vir alles. Ok, so as hulle vir ons 'n prentjie gee, dan werk ons net een antwoord uit. As hulle vir ons niks gee nie, net informatie, dan moet ons al twee antwoorde uitwerk. Ok, so ons het klaar bevestig dat ons T die maklikste eerste kan uitwerk. So my sinusreël sê vir my dat sin van hoek T gedeel deur klein sytjie T is sin van hoek S gedeel deur klein s. Ok, so T is wat ek soek. Ek vervang net die res in. Ok, en ek soek daar die sin T alleen, so ek maal met 8. As jy wil, kan jy nou hierdie 8 maal sin 26 gedeel deur 5 in jou sakrekenaar intik, dan gaan jy skryf sin van hoek T is gelyk aan dit. Ek gaan somme net dadelik boogkos vat, boogsin vat, en boogsin op my sakrekenaar is shift sin. Okay, maak net seker wanneer jy dit op jou sakrekenaar intik, dat jy hakies oral op die regte plekke sit waar hom met hakies wees. Anders gaan hy vir jou sê syntax error. Ok, so as ons boogsin direk doen, met ander woorde shift sin op ons sakrekenaar, dan kry ons 44,54 grade. Nou dit is net die skerphoek antwoord. Om die stomphoek antwoord te kry, moet ek sê of hoek T is gelyk aan
180 graden minus door die skerphoek van my, so 24,54. En as ek dit nou uitwerk, dan kry ek 135,46 graden. Ok, so nou het ons 'n stomphoek en 'n skerphoek antwoord. En van hier af gaan ons vanaf orals twee antwoorde hê. Ok, so in plaas van om nou die nommers in te vul, gaan ek net sommer aftik wat ons het. Ok, so ek het nou daai in en daai in uitgewerk. Ok, nou die volgende maklikste ding om uit te werk sal wees hoekie R, want ons kan net binnenhoeke van 'n driehoek gebruik. Ok, so ek gaan sê hoek R is gelyk aan 180 grade minus hoek S minus hoek T. Ok, so dit is dan 180 grade minus S is constant 26, dit is vir ons gegee, maar nou kan ons either hê minus 44,54 grade, of ons kan hê dat R, kort natuurlik rede, moet nie dit vergeet nie, binnenhoeke van driehoek. Ok, of ons kan hê dat R is gelyk aan 180 grade minus daardie hoek S wat 26 is, en dan nou minus my stomphoek antwoord wat 135,46 grade is. Ok, so as ons nou vat door die 180 minus 26 minus die 44,54, dan kry ons dat hoekie R is gelyk aan 109,46 grade. Ok, of as ons nou sê die 180 minus hierdie 26 en dan minus die stomphoek, so 135,46, dan kry ons 18,54 grade. Ok, so 2 antwoorde vir T, 2 antwoorde vir R. Ok, so nou het ek hierdie hoekie en hierdie hoekie. Ok, en nou kan ons laaste net sy R uitwerk. Ok, nou ek het die teenoorstaande hoek, dit is daar die hoek R, ek het dit net uitgewerk, en dan omdat ek nou weer eens beide die ander twee hoeke en sye het, kan ek enige een van daardie gebruik om die sinusreël, of met die sinusreël, om dan nou R uit te werk. Ok, so verkieslik gaan ek S gebruik, want dit is vir my gegee, en dit is ook 'n konstante hoek, 26 grade, so dan hoef ek nie te worry om die hoek te verander nie. Ok, so die sinusreël sê nou vir my, dat hoek, sy R gedeel deur sin van hoek R is gelyk aan, en ek het gesê ek gaan S gebruik, want dit is my gegee. Alright, en nou gaan ek invervang wat ek het, so ek gaan nou weer twee antwoorde hê vir my twee verskillende R-waardes. Ok, so sy R gedeel deur sin van 109,46 grade, dan sy S is gegee as 5 cm, so hierdie is dan net 5, en hoek S is daar die 26 grade. Ok, of ons kan hê dat R is gelyk aan sin van die skerphoek R, so dis 18,54 grade, gelyk aan nog steeds 5, en is S, en dan sin van 26, met ander woorde sin van hoek S. Ok, en dan gaan ek net weer maal, so hierdie is 5 maal met sin van 109,46 gedeel deur sin van 26. Ok, as ek dit uitwerk op my sakrekenaar, dan kry ek, sjoe, hierdie 26 is lelik. Ok, dan kry ek, R is 10,75 en die eenhede hier is sentimeter. Ok, so daar die sy R is 10,75 sentimeter.
Ok, en nou vir die skerphoek antwoord gaan ek ook net weer maal, so dis R is gelijk aan 5 sin na 18,54 gedeel deur sin van 26. Ok, so nou tik ek dit weer op my sagrekenaar in, so ek het 5 sin 18,54 gedeel deur sin. Ok, en onthou maak jy oorals te sit, anders gee jy vir ons syntax error. Ok, en vir hierdie oukie kry ons 3,63 eenhede is sentimeter. Ok, so as hulle vra vir los op 'n driehoek en hulle gee nie 'n prentjie nie, dan gaan ons twee antwoorde hê en die rede daarvoor is omdat die sinusreël werk vir stomp en skerp hoeke. Ok, so dit gaan so wees met die oppervlakte reël en as ons nou 'n nuwe reël gaan leer, die kosinusreël, dan gaan dit ook so wees met die kosinusreël. Ok, so as hulle nie 'n prentjie gee nie, gaan ons beide 'n stomphoek en 'n skerphoek antwoord hê, omdat die sinusreël dan werk vir stomp en skerphoeke. Ok, en omdat ons aan die begin twee antwoorde het, gaan ons ook deur die res van die som twee antwoorde vir alles hê. Ok, so met ander woorde, wat het eintlik vir ons sê is, as ons daar die driehoek oplos, RST, waar die een sy 8 cm is, die ander sy 5 cm is, en die een hoek 26 grade is, dan is daar twee moontlike driehoeke wat ons kan teken met hierdie spesifikasies. Ok, so dit is eintlik wat het vir ons sê. Alright, so ons kan die sinusreël gebruik om sye of hoeke uit te werk, en ons moet net onthou dat dit vir ons stomphoek of skerphoek antwoorde kan gee.